Goeiedag. In hierdie video gaan ons vergelykings oplos en ons gaan die inverse bewerkings gebruik, dan word die omgekeerde bewerkings. Onthou, indien hulle sê los op vir x, beteken ons moet die x alleen kry. Nou tussen hierdie x en hierdie 5 is 'n vermenigvuldig teken. So die omgekeerde sal wees om te deel deur 5. So ons deel deur 5 aan albei kante. So die finale antwoord sal minus 9 wees. Onthou, as daar niks voor die 5 staan nie, is daar 'n plus. So ons het 'n minus gedeel deur 'n plus, geef ons 'n minus, en 45 gedeel deur 5 is 9. X is gelyk aan minus 9. Die volgende vergelyking sê, minus 3x is gelyk aan 36. Tussen die min 3 en die x staan 'n vermenigvuldig. Ons skryf dit nooit nie, maar ons leer net nou vir jou dat dit so is. Die omgekeerde van vermenigvuldig is deel, en ons deel deur minus 3 aan albei kante. Ek onthou dit altyd so, daar is 'n vermenigvuldig, en hy is so sterk, hy vat die minus 3 sommer saam, as hy nou gedeel deur word. So wanneer jy deel, deel jy deur dieselfde teken en daai getal. So die finale antwoord is dan minus 12. As 'n plus gedeel deur 'n minus is 'n minus, en 36 gedeel deur 3 is 12. Daai minus 3 en daai minus 3 sal kanselleer, dan bly jy net 'n x oor. Die volgende vergelyking sê, 32 minus x is gelyk aan 5. Ons moet die x alleen kry. Met hierdie een het ek nou die geplus x aan albei kante, om die x 'n positief te maak. Dan lyk die vergelyking ons nou so. Nou is die x positief. Nou staan hier 'n plus 5 wat ek hier moet wegkry. Nou minus ek 5 aan albei kante. En dan kry ek x is gelyk aan 27. Dit gee nie om of die x aan die linker of aan die regterkant staan nie, solank hy net positief aan die einde is. Die volgende vergelyking wat ons moet oplos is x minus 4 is gelyk aan 19. Om daai minus 4 weg te kry, moet ek die omgekeerde doen. Dan plus ek 4 aan albei kante. Dan kry ons x is gelyk aan 23. Nou kom hier 'n bietjie meer werk. Ons het nou twee goedjies wat ons hier moet doen. Hier staan 2x plus 1 is gelyk aan 11. Leer maar die reël. Ons skuif die verste ou eerste. Want kyk na die x, die 2 is die naaste aan die x, die 1 is bietjie verder. So ons gaan eers die 1 wegkry met sy omgekeerde. So ons minus 1 aan albei kante. Dan kry ons 2x is gelyk aan 10. Nou moet ons die 2 wegkry en tussen die 2 en die x is daar 'n vermenigvuldig. Dan deel ons deur 2 aan albei kante. Dan is ons finale antwoord, x is gelyk aan 5. Die laaste som van hierdie video, ons gaan hierdie vergelyking nou moet oplos. Daar staan 3 maal x minus 12. Ons skuif die verste een eerste. Ons plus 12 aan albei kante om die minus 12 hier weg te kry. Dan kry ons 3x is gelyk aan 27. Nou is daar vermenigvuldig tussen die 3 en die x. Die omgekeerde is mos deel. Ons deel deur plus 3 aan albei kante. Dan is ons finale antwoord, x is gelyk aan 9. Stop die video en kyk of jy kan sien wat gebeur het en geniet die vergelykings.